haar voor. Nou as 'n mens daaraan dink, terwyl David nog aan daai aansit, dat dink 'n mens, as 'n mens praat oor bevryding, dat dink 'n mens of demonies van aard of sonde of sulke goed. Jy weet, sulke drastiese goed, maar dan mis ons seker goed waarvan ons bevryding nodig het. En dit is waaroor ek volgende gaan praat. En dit bring ons dan by 'n titel as gevolg van ons gebondenheid oor die vraag wat ek volgende vir jou wil vra is. En dit na aanleiding van alles wat ons nou gepraat het oor hoe om te beweeg, wil ek by hierdie gedeelte uitkom. Wie is jy? En dadelik gaan jy dink en sê, ja, maar ek is al so oud, ek het nie nodig om te weet wie ek is, want ek weet wie ek is. Maar ek dink baie keer, ongeag vir jou dit, dan weet ons nie wie ons is. Maar voordat ons by hierdie sleutelpunt gaan kom, wil ek jou net eers die teksvers lees vir vanoggend. Efesiërs 4 vers 1 tot 3. Wat die volgende sê. Dis nou Paulus wat hierso skryf vir die kerk van Efesië. En dan sê hy hierso vers 1: Ek druk julle dit op die hart. Ek wat 'n gevangene is omdat ek die Here dien. Laat julle lewenswandel ooreenstemming wees met die roeping wat julle van God ontvang het. Wees altyd beskeie, vriendelik en geduldig en verdra mekaar in liefde. Lê julle daarop toe om die eenheid wat die Gees tussen julle gesmee het te handhaaf deur in vrede met mekaar te lewe. Tot sover. Nou ek wil gou graag hê, jy moet bietjie gou dink. Wat sal gebeur wanneer jy 'n klein kindjie vat en hom dwelms invoer? Natuurlik. Soos wat hierdie dwelm die kind beetvat, en hier is mense wat vandag se kinders betrokke was by dit, en so julle weet wat die effekte daarvan is. So daar 'n kind verslaaf raak aan 'n dwelm, is 'n deel van hom. En van daardie oomblik skree sy hele wese uit na daai dwelm. Op so 'n manier dat hy dit so ondraaglik is as hy dit nie kry nie, dat hy dit sal wil dood. Hè? Dis ondenkbaar, né? Maar dink 'n bietjie as 'n kind in 'n baarmoeder is of in 'n verwagtende vrou en sy gebruik dwelms en dit voel daai kind word. Dis ondenkbaar, dis verskriklik. Maar dis presies wat met ons in die samelewing gebeur. Toe jy 'n kind was. Die soliede voedsame kos van die lewe, die werk, speel, geselskap van mense. En die plesiere van die lewe, die sintuie geprikkel. En dit het gemaak dat jy nie genoeg kan kry daarvan nie en jy het meer gaan soek. En die dwelms wat jou gevang het is aanvaarding, waardering, aandag, sekuriteit, sukses, prestige, mag. En toe een van daardie goed jou sy klauwe ingesit het in jou lewe, het jy verslaaf geraak en 'n vrees ontwikkel om sonder daardie te leef. Jy het
angstige gedagtes begin leef en dalk nog steeds vandag. Dat jy's bang vir foute, mislukkings en kritiek wat ander mense van jou sê. En jy is so afhanklik geword deur dit van dinge en wat mense oor jou sê en doen, dat jy die vryheid van die lewe, van jou lewe, verloor het. Jy begin om vir ander mense en situasies te vra, hoor my mooi, wie is jy? Dink aan. Jy het 'n regtige junkie geword. Jy het die identiteitskrisis permanent in jou lewe ontwikkel. Wie is jy? Ons sien daar so reg in die begin van die Bybel het die Heer vir die mens geroep en vir hom gevra, waar is jy? En hy het geantwoord in Genesis 3, ek het u gehoor wandel in die tuin en het bang geword, want ek is kaal, tot ek weggekruip. En hy sê, dis nou God, wie het jou te kenne gegee dat jy so naak is? Wie het jou? Die vraag wat ek vandag vir jou wil vraag, wie het vir jou te kenne gegee dat jy in die toestand is waar jy vandag is? Want jy sien, as gevolg van hierdie soort van identiteitskrisis in ons lewens en ons steek dit eintlik baie goed weg in ons lewens, want ons wil nie eintlik gekonfronteer word op meer nie, want dan begin dit ons op 'n plek bring waar ons die waarheid vra, is ek waar? Is my samelewing waar? Is die kerk waar? Ek is op baie plek waar ek met vorm verduie die peper op en met vorm of navorsings goed. Dit wat ons glo, dit wat ons is, is dit waar? Dit wat ek so oor die jare geleer het deur tradisie, is dit waar? En dat jy hierdie hele proses bring dit 'n gebrokenheid in my mens is en wie ek is. Daarom heelheid is die diepste geestelike versigtiging of die behoefte om 'n onverbokkelde lewe te kan hê. Wat beteken dit? Dit beteken ons is besig met 'n proses wat gebeur in ons lewens en ons noem dit diabolos, wat beteken toe vroue paart ons voel uitmekaar geskeur deur omstandighede, deur die lewe, deur besluite, deur dinge wat in ons lewens gebeur, maar ons moet op 'n plek kom waar daar religio gebeur. Religio beteken toe nie baie. En dit is wat kerk is. Kerk gaan jou nie red nie. Maar kerk is daar dat ons as 'n familie kan by mekaar kom en dis wat mense nie kan verstaan nie. En dis hoekom ons moet gereeld wees. Want dit is 'n familie wat by mekaar kom sodat ons by mekaar kan wees om te rebind.
Dit wat in die week in my lewe uit mekaar uitval as gevolg van die geboorte en as gevolg van ek weet nie wie ek is nie, het ek nodig dat ek by 'n liggaam inskakel, by 'n community inskakel om te rebel sodat ons saam na die belangrikste ding kan soek. En dit wat ons soek is ons huis, en wat is ons huis? Is God. Wat wie ek is, moet ek vind in God. Want dit wat die gemeenskap, die wêreld en ja selfs die kerk ongelukkig vir my so gedoktrineer het, het gemaak dat ek nie altyd verstaan wie ek is nie. Ons het nou voor die diens sit en praat toe ons klaar is met die opslaan. O, hoe kerk heel sekere mense ongelukkig maak. Ons gepraat oor 'n kappel wat Corrie ken, waar die ou so in die kerk is, dat hy vir sy vrou sê hoe om te leef, dat hy sy nie mag lokke, net lokke daar nie, sulke goed, of boeke daar, so iets. Dit is so reëls, dat hy vir selfs by begrafnis vir wie is jy, omdat hy sy nie leef volgens die kerk sê. Want die mens het die vraag gevra, is ek waarlik vry in Christus? Is ek waarlik daar waar God wil hê ek moet wees? En ons noem dit in die ou taal om ons heil te soek. Nee, en ons het gedink is so diep geestelike ding. Om ons heil te soek is om op 'n plek te kom waar God wil hê ek moet wees. Waar God wil my bring. En dit is nie 'n geprivatiseerde geseëde formulering te wees nie. Nee. Dit is op 'n plek te kom waar hy tuis voel, waar hy moet weet, waar hy moet wees. En dis wat Paulus kom in hierdie gedeelte wat hy sê wat beteken om uiteindelik 'n onverdeelde heel lewe te kan lei, is dit wat Paulus bedoel. Laat julle lewenswandel in ooreenstemming wees met die roeping wat julle van God ontvang het. Hoe bring ons nou hierdie twee by mekaar? Is dat dit wat ek is, sê en leef? Al hoe kleiner word, die afstand moet al hoe kleiner word, deur dit wat ek wil hê, en dit wat die binnenin is, die dit wat ek van die buiten kan doen. So wat is die binnenin my? En ons praat baie daaroor, is God, Jesus Christus. Want as ek 'n kind van God is, is ek God se tempel. So Jesus leef in my, so dit wat in my is, moet die kerk al hoe kleiner word jy dit wat ek is, dit wat ek sê, en dit wat ek leef. So dat ek kan verstaan waar oor die lewe gaan. En dit sê wat Paulus sê, dit is die roeping waar volgens jylle geroep is van God om so 'n lewe te leef. Dan sal jy uitkom. Ek het eendag by 'n ou gesit, was ek nog 'n tiener gewees. Die ou was 'n dosent by een van die groot kerke gewees. En ek sal nooit vergeet die woorde wat hy gesê het. Hy het vir my hierdie woorde gesê. Jy, hy het ons almal so maklik sit so by hom, en hy het hierdie woorde vir ons gesê. Jy is nou so deur mekaar so wat nog kan kom. Die enigste plek waar jy gaan kom om te weet wie jy is, is hoe meer jy van God leer ken, en hoe meer jy God sien in jou lewe, hoe meer jy jouself leer ken. En dit is waarna toe om God ons. So met ander woorde, miskien is dit hierdie ding dat integriteit, wie ek is, meer by mekaar kom
Nie deur dat ek 'n kyk kode moet kry om ware identiteit te ontdek nie. Maar dat ware identiteit is dat ek is wie God wil hê ek moet wees. Dit beteken en ek sluit af daarmee. Heelheid is nie perfeksie nie. Hoor mooi. Heelheid is nie perfeksie nie. Maar saam met gebrokenheid myself in Christus. Want as jy gaan soek om 'n perfekte lewe te lei in hierdie onperfekte wêreld, gaan jy dit nooit regkry in jou lewe nie. Dis dalk die probleem wat ons het juis in die kerk. Ons wil so perfek wees dat ons so onperfek is. Nou ons moet juis op 'n plek kom dat ons hierdie onperfektheid waarin ek leef en ek ook is, kan omarm dat ek juis in die onperfektheid Christus kan word sien wat perfek is. En ek dink dis miskien hoekom ons baie keer God mis in ons lewens en in ons doen en late, want ons wil so perfek wees en ons noem het heilig, heiligheid en heiligmaking. En ons het, ons sing het, ons spreek het, ons sê as jy nie wil maak ons het ooit ook die tekstvers, ek het sê, boeies, help my weg, wat sê, dat ons beeld moet soos Christus wees, ons moet ons self sien, en ons twee van so, nou daarom, so hierdie perfecte, en dan maak ons hierdie self reels, om hierdie perfecte lewe te leef, te probeer leef, wat ons ook nie kan nie, dat ek so ongelukkig is, omdat ek hierdie reel verleef, omdat ek nie kan nie doen nie, mis ons Christus, mis ons, die ware sin van die lewe. En God roep ons om te sê, jy is in jou onperfekte situasie, jy is in jou gebrokenheid, moet jy Christus verlang sien. Maar dit is hoekom God reg in die begin al besluit het, hierdie mens met sy gebrokenheid gaan dit nie maak. Hy gaan vir altyd sonder God 'n verkeer mannetjie op 'n smaakie pot wees. En daarom het hy gesê, in die onperfektheid, in die gebroke wêreld, stuur hy perfektheid in, in naam van Jesus Christus, om vir ons te sterf, sodat ons, in die ongebrokenheid, in hom, perfek kan wees. En dit is, dit wonder toe, ons geroep is. Want die hoogste roeping wat daar is, waarna toe ons geroep is, is die kruis. En as jy jouself kan identifiseer met Christus wat aan die kruis gesterf het, kan jy dan voordoen, ek wil dit beklemtoon, as jy jouself kan identifiseer by die kruis, hoekom bly ek nou stil? Is daar waar ons altyd bly, die kerk. Dis nie waar die Bybel dit bedoel. As ek myself kan identifiseer met die kruis, kan ek dan aanbid weer om 'n oorwinnaar te wees in Christus. En dit is waarna toe Paulus het die roeping is. Nie net tot by die kruis nie. Want daar gaan ons altyd, wanneer ek dan in my onvolmaaktheid iets verkeerd doen, want ons doen allemaal iets verkeerd, kom maar, in my onvolmaaktheid iets verkeerd doen, dan gaan ons weer terughaak op kruis toe, met 'n skuldgevoel, en ons gaan weer eindig met wie is ek? Ag Here, ek weet nie wie ek is nie, want ek is maar net 'n sondaar. Maar as ek dan beweeg om by die kruis uit te kom, en ek aanbeweeg het oorwinnaar, wanneer ek iets verkeerd doen, kan ek deur die genade van Christus vooruit beweeg, en die onvolmaaktheid oorwin. En dan weet ek wie ek is.
So ek wil jou uitnooi om te beweeg van gebondenheid na vryheid toe. En dit geld nie net vir sonde se bedoel. Dit geld vir ons denke, ons leefwyse en ons manier van doen. Here, baie dankie dat ons ook kan diep dinge leer rondom beweging. Ons dink baie keer ons is alright, Here, maar ons is nie alright nie. Want ons sit met so 'n klomp bagasie in ons lewens. Bagasie wat ons van ander mense en ander goed opgetel het wat onwaar is. Bid ek vandag, Here, dat U ons sal help, elkeen van ons, om by die waarheid, by ons huis, uit te kom, Jesus Christus. Wil ek vir elkeen bid, dat U ons sal help beweeg, om te kom by wie is ek? Wie is die ware ek? Wanneer alles afgeskilfer word, wat nie daar hoort nie, dat ek kan uitkom werklik waar te sien, te beleef wie ek is. En ek dankie daarvoor.